Die Here is besig om groot dinge te doen daar, en miskien gaan ek iets 'n bietjie later sê. Hy is oral, is hy nie? Hy is ook in die oorlog. Hy is ook daar waar die koels vlieg. En ons vertrou hom om groot dinge te doen. Ek wil 'n bietjie vertel net, waar kom ek in die prentjie, en goed, hier is my vrou, Mariana, sy sit ook hier voor, my oudste seun Daniel, hy is saam met ons, jongste dogter Marika, en dan 3 van ons dogters, wat nie hier kon wees nie, Melinda, Anne-Marie, en Lisa. They've been invited to church camps on Friday, and the week went this way. They went to church camps, and they were there until Saturday afternoon, youth and ministry and leadership ministry. So we're quite excited about the opportunities the Lord is creating for them as well to serve. So when I was finishing my studies at university, bent on becoming an engineer, the Lord had other plans for my life. In fact, during an evening service, our pastor for missions had a long list of possible outreaches for the coming July holiday, 3 weeks. And he was talking about places like Venda and Mozambique and Namibia. And on his list there was Russia. And my heart stopped at Russia. Very literally, I had this very spiritual awareness of God's hand on my life. And it was a huge moment to me. I realized God was talking to me. And he just said he wants to go to Russia. He asks for prayer to see if, and that was in 1993, whether the Lord will open a way for South Africans to go and assist the Russian Christians in a very new time for them after the fall of communism. En ek het in my hart gevoel, die Here sê, hy gaan 'n span stuur en ek moet op hy span wees. Dit was groot. Ek onthou, ek het so in my kamer in die koshuis op en af gestap. Ek sê vir die Here, Here, jy het iemand soos Moses nodig. Iemand wat die stem hoor, iemand wat 'n vriend is, iemand wat met u so kan praat. En sonder om te besef het ek presies dieselfde gedoen as wat Moses gedoen het. Is dit nie opvallend hoe ons soms na onsself kyk nie? Na ons eie vermoëns, ons eie tekortkominge, ons eie swakhede, en dan doen ons ook wat Moses gedoen het. En die Here het my by 'n punt gebring waar ek besef het ek moet opkyk na hom. He will equip those that he calls. He will prepare them, he will give them everything they need. En dit was ook so gewees. Ek het begin saam bid en instem, en die Here het my na ver land daarbo in die noorde gevat. Hier is Rusland geweldig groot, 11 tydzones van die linkerkant tot aan die regterkant. En ons is daar na die Swartsee, baie naby aan waar daar nou die oorlog is hier in die Oekraïne, daar op die Swartsee se kus, is ons by 'n tentkamp gewees, of nie, by 'n ou kommunistiese kamp. So wat gebeur het is, 93, die kommuniste het nie meer in die somer kampe aangebied vir jong kindertjies van 8 tot 12, waar hulle vir 21 dae vir hulle leer van Marxisme en Leninisme en sportspeletjies en al sulke goed gedoen het nie. En disco in die aande. Christene het een van hierdie kampe opgekoop en begin om vir Russe uit te nooi van oor die voormalige Sowjetunie, Oezbekistan, Belarus, Oekraïne, die ander stande, ver uit die ooste van Siberië af, om te kom opleiding kry om kinderkampe te kan aanbied. Christen Bybelskool, Bybelkampe. En ons kon toe saam met Kanadese daar 'n bietjie deel wees van die span. Ons het regtig min Russies verstaan, so ons kon net rondhardloop en hier en daar 'n bietjie help. Maar toe die kampbestuur besluit om van ons uit te pos saam met hierdie Russe na 2,5 weke se opleiding, om saam met hulle te gaan kampe aanbied. And the guy standing next to the train waving, Yevgeny Kuznetsov, he was the camp director from Tinda, a small place way far to the east. And he wanted me to come and join their team. So we got on a train, we traveled east 8 days to get to the other side of Russia. And there we had a couple of tent camps on the river bank of the river Zia. And this is one of our photos that we had taken there. Lots of kids, three separate camps, 12 days. Bible stories and sports and all kinds of fun activities. We taught them to shoot arrows from bows, and we swam a lot. And then in the evening we had Bible
lessons. And that's where I had the opportunity to participate because of the language barrier. And I would do it in English, and we had a translator, Olga. She wasn't a Christian. We got her somewhere from a university nearby just to come and translate. So she heard the gospel many times over every evening when we had these Bible stories for the kids. Lots of mosquitoes. That's one of the things you have to know. You'll be paying with your blood to serve the Lord in the taiga. But what I started to realize is Russia is immense. It's not only 8,000 kilometers by train from Moscow to where we were, and if you go all the way to Vladivostok on the other side, it's another 2,000 kilometers. But it's also vast in terms of people groups. In the Federation of Russia, there are 182 people groups represented. 115 of which are still considered unreached. Now I'll talk a little bit more about what is considered unreached a bit later. So what I realized, even if you look at Siberia, so many people groups, some of them very small, some of them large. If you look at the blue, that's the Nentsi, Mansi, Khanti, and some others. The colored part is Siberia, all the way from the Ural mountain reaches to the east, up to almost to where Alaska is. And if you look at the pink, Chukchi, Eskimo, die Italmen on the Kamchatka Peninsula. En as mens hier in die middel kyk, die groen dele is Yakutië, waar ons nou gewerk het. Dit is 'n groot provinsie. Ek sal nou 'n foto wys, is so min of meer so groot driehoek hierso. En dit is die Yakut mense, so 400-500 mense van die Yakut volk, en dan die Evenki en die Eveni hier reg rondom in 'n groot area, klein eil versprei in klein dorpies en klein areas. Hulle is miskien 200 of 500 in 'n klein dorpie. Ek onthou 'n vriend in Rusland het vir my 'n kaart so uitgesit, 'n Amerikaanse sendeling, en hy wys vir my waar woon die Evenki. En dis letterlik waar die pad ophou en nog verder in die woud, takbokherders. En ek het net besef, soveel volke, soveel tale, soveel kulture. 'n Gedagte het by my opgekom, ek verstaan nog eers Russies nie, nou moet ek al 'n Evenki leer. En die Here het dit op my hart gedruk om na ons korttermyn uitreik met die kinderkampe terug te gaan Rusland toe. En ons het in Yakutië, ek het in Yakutië gaan vestig. Hierdie is 'n groot provinsie, een van 87 provinsies in die Federasie van Rusland. Hierdie provinsie is 3 keer so groot soos Suid-Afrika. Net die provinsie. En daar's net onder 1 miljoen mense in hierdie provinsie. 6-7 inheemse volkegroepe, en bo en behalwe dit is nog die Russe, die Oekraïners, die Tajike, die Azerbaijanis, die Armeniërs, die Oezbeke, en dan mense wat nog inkom van buiteland af, Chinese, ek stap in die mark in Jakutsk, Chinese mark, dis minus 50 mense, is verslik dik aangetrek, en daar sit 'n Chinese vrou, en sy is besig om 'n boek te lees. Maar mense herken sommer daai boek. Jy weet, sy lees die Bybel, lekker dik boek met dun kwaliteit bladsytjies. En dit is so fantasties om te kan sien, sonder vrees vir vervolging, kan 'n Christen die Bybel lees in sy werksplek. Dit is onmoontlik in China. Yakutië is 'n vreemde plek. Nou nog sal hulle daar bene uitgrou en bevrore mammoete. Hulle sê koningin Elisabeth het bevrore mammoetvleis op haar bord gekry in Engeland, van Yakutië af. 'n Ander interessante ding is, jy het nie 'n vrieskas nodig nie. As jy so 6 maande van die jaar, kan jy jou vleis en jou vis en alles, kan jy net op jou balkon los buite. Hier is 'n viswinkel buite. Die vis staan op sy stert, net so. Ek onthou toe ek eers aangekom het, toe sê 'n vriend vir my, jy moenie worry nie, is net 3 maande koud in Siberië. Ek kyk hom so aan, ek dink, kan dit wees? Hy sê, ja, die res van die tyd sit vrek koud. Ek het 'n geleentheid gekry om na Evenki dorp toe te gaan. So ek baie klein dorpie, dit was 8 kilometer van die naaste treinstasie af, en jy moet oor 'n rivier daarby uitkom. En daar het ek en 'n vriend 'n bietjie navorsing gedoen om te kyk hoe hierdie mense leef. En wat is hulle geestelike omstandighede, wat is hulle nood?
Now the Evenki people, they live with reindeer. They actually herd them until today. They are still living in the woods. They live in tents, and these reindeer are their transport, it's their food, it's even their clothing. In the summer they would ride on the reindeer, in the winter they would have them in front of a sleigh, just like Christmas Father, and they would travel with them like that. So I spent some time with them in the woods. This is Petja and Zoya, his sister, and two of her daughters in the back, Luba and Sveta. I spent some time with the Evenki in the woods because I wanted to understand, how will the gospel translate to them? How will you tell them about the Lord? So I learned a lot about them. This is Ayal and Vitya. Vitya actually just came back from hunting. You can see him standing next to his Toyota Bakkie. And where he shot the wild reindeer, he had to cut it up and divide it into parts that's handleable. And then he hid it in the ground under moss so that wild animals won't come and get it. So he came back to the tent camp. There's about 3 tents. That's a whole camp. And he got his 3 venterwaantjies because he's going to go back to get his meat. So this is how the people live until today. Vanya, I'll tell you a little bit about him. Also one of these reindeer herders. He's got about 50, 60 odd reindeer. And he heard about this South African in the woods. So he came and visited me, and he said, come and join me, come and spend some time with me. And I spent some time with him in his little village of 1 tent or 2 tents. And then he said, let's go off hunting. So we went off hunting snow geese, both of us with a shotgun. And he taught me how to walk very carefully, not to step on any twigs and not to make a noise. And we would whisper, and he would tell me about their tracks and how to find them. And then he would ask me questions about South Africa, and soon we'll be talking about the Lord. And without noticing it, we'll be talking in full voice. And he'll be so excited. And then we'll just see these snow geese flying off. En dan sal hy vir my sê, okay nee, ons moet nou weer jag, ons moet nou weer stil wees. En so het ons die evangelie gedeel. Eendag het ek besef hoekom hierdie mense animiste is. Jy kan nie in die woud leef en niks glo nie. En as jy nie van God weet nie, gaan jy op een of ander manier begin soek na een of ander vorm van geloof. En die duiwel mislei hierdie mense. Die animiste glo in geeste, amper soos die mense in Afrika. Die verskil is net in Afrika glo die mense in voorvadergeeste. Asof die voorvadergeeste vir hulle kan guns bring en hulle lewens kan beïnvloed. The same thing is true about the animists in Siberia, only it's nature spirits. They believe in a spirit of the wood, spirit of the water, spirit of the fire, the sun, lots of spirits. And they're always in fear because they need to appease these spirits in order to have peace, in order to have a good hunting session assured, or to have health, or for their kids to grow up well. In fact, you will find lots of symbols, lots of objects of worship among these shamanistic people groups. The word shaman actually comes from the Evenki people, the reindeer herders. A shaman is a spiritual intermediate, like the witch doctors in South Africa. So wat hulle doen is, hulle sal by so 'n boom kom, omdat hulle nou vrees het vir die gees van die volgende area, hulle sal bietjie een of ander vorm van offerande sal hulle bring. As hulle niks het nie, vat hulle 'n stukkie lap, en skeer 'n stukkie lap af, en maak 'n strikkie aan die boom vas. Of hulle sal 'n patrone daar los, of 'n bietjie vodka, of die laaste sigaret, anything you have, as long as you can somehow appease the fright that you have. Ek onthou een aand, ry ek met die takbokke in my slee. Ek was eintlik veronderstel om al te stop so 5 uur by een kamp, en toe sê hulle vir my, nee, jy moet nou teruggaan, hulle wag vir jou daar. Later het ek uitgevind, dit was eintlik 'n poets wat hulle my gebak het. Toe moet ek alleen teruggaan met hierdie takbokke wat moeg is, wat eintlik al klaar by die huis wil wees, en is besig om donker te word. Dis so 5 uur, 6 uur begin die donker raak. Die maan sou eers 9 uur uitgekom het. Miskien moes ek gewag het tot 9 uur. Maar ek toe met die rivier af, ek ry met hierdie takbokke, en elke nou en dan draai hulle om. Hulle is nou moeg, hulle wil terug huis toe. En is pikdonker, en ek voel so op die rivier, waar is daai spore waarvan ek nou geweet het, wat ons vanmiddag deurgery het. Want as ek nie daai spore kry nie, gaan ek verdwaal. Dis so 20 kilometer wat ek moet ry, en die instruksies wat ek het in my kop werk net een kant toe.
En so paar keer toe draai die takbokke weer om en om en om, en toe ek weer die rivier so kyk, toe verstaan ek nie of ek nou kom of gaan nie. En dan kom so net so 'n koue vrees oor my, as ek nou die verkeerde rigting het. Wie weet waar gaan ek uitkom? Gaan ek ooit weer mense sien vanaand? Dis minus 45 of minus 40 grade buite. En ek besef toe net, hoekom hierdie mense bid wat hulle nie ken nie. Hoekom hulle vrees het. Daai sterre, daai hele hemelruim voel so naby, dit voel so drukkend. En ek ken toe die Here, ek kan hom aanroep en ek kan hom vra om my rustig te maak en vir my die rigting te gee. En ek kies toe die regte kant en 9:00 die aand toe die maan begin uitkom, sien ek al bekende plekke en ek is op die regte pad en ek was toe by die kamp waar ek moes uitkom. Maar hierdie mense ken dit nie. They don't know the Lord. Ek kom by een so tentkamp aan, die ou oom van die hele Andreev gesin, Vladimir, hy woon in hierdie tentkamp, om waarheid te sê, toe soon toe reis, toe sê Fedja vir my, hy sê hulle om so te gaan, ek sê, hoekom nie, hy sê, daar's te veel mense daar. Ek vra, hoeveel mense is daar? Hy begin so op sy vingers tel, hy sê, daar's 11 mense daar so. 3 tente. Ons stap in die hooftent in, ons is nou moeg gery, hulle gee vir ons borde met kos en 'n lepel warm sop, ek sit aan, en hulle begin so wink, hulle sê, kom, jy moet nou kos in die vuur gooi. En ek besef toe skielik waarvan hulle praat. Want dit is 'n tradisie, soos wat ons Christene nou in 'n huis sou instap en sê, vrede vir julle en vrede aan die huis. So het hulle ook so 'n tradisie, maar dit is in hulle eie geestesbeskouing. So ek moet nou 'n stukkie van die kos vat en dit in die vuur gooi. Ek moet 'n offerhande doen aan hierdie geeste, sodat ek nou so half 'n bietjie seën kan uitspreek oor hulle. En ek sê vir hulle, ek kan nie dit doen nie, want ek dien God. Ek gebruik hierdie se woord, hulle weet hoe waarvan ek praat. En ek dink, joh, dis nou nie die hoeke nie met die deur in die huis wil val nie. Maar die oom Vladimir is toe geïnteresseerd, want toe hy groot geword het, was daar Christelike ikoontjies in die tent, toe hy nog 'n klein kindjie was, en sy ouers het altyd vir hom gesê, as jy voor die ikoon verbystap, dan moet jy eer bewys, want dit is 'n prentjie van Jesus, want hy is God. En na al hierdie kommunistiese jare onthou hy nog steeds dit, en hy begin my uitvra. Maar jy moet nie dit doen met 'n gesendeling, al sit hy by die tafel nie, want ek begin sommer by Genesis, en ek wil al die pad deurgaan tot by Openbaring, maar ek het nie ver gekom nie. Because you see, there are spiritual powers at play, and just as I got started, his wife interrupted, and she said, "What's this idleness? Come on, work with those spoons. You're supposed to work." No idle talk. Maar oom Vladimir het net so geknip oog en so geglimlag, hy sê, my nie worry nie. En toe ons nou klaar geëet het, stap ons uit by die tent, hy sê, kom help my met die hout, en nou saag ons hier met 'n 2-hand saag, en die saag gaan heen en weer, en dan stop die saag, en ek kan nie een saag nie, dan sê hy, okay, gaan aan, vertel my verder. En dan vertel ek hom weer hoe om te bid, hy wil weet hoe om te bid, hy wil weet hoe om vir God aan te roep. En ons is net so aan die gang met die les, kan nie glo nie, hier kom sy vrou uitgehardloop uit die tent uit, en sy raas met hom, want ons lui is, en ons nie werk hê. Maar daar's 'n mooi einde aan die storie. Jare later is ek in 'n dorpie, een van die wenkie dorpies, ek sien vir Rudik, hy is 'n visserman van Faam, miskien na die diens sal ek jy vertel hoe hy visvang is, dis ongelooflik. En ek is bly om te sien, ek vra, hoe gaan dit met hom, hoe gaan dit met die gesin, en leef sy pa nog? Hy sê, ja, die oom is nog lewendig. Hy is in die dorp om die waarheid te sê, ek sê, vat my asseblief na hom toe. Ek vat 'n evenkie boekie, 10 stories van Jesus in evenkie taal, en ek stap saam met hom na hierdie huis toe, ons beweeg so deur kamers, in een van die kamers lê daar 'n vrou, sy is siek op die bed, ons stap in 'n volgende kamer in, en daar sit oom Vladimir. Hy is besig om radio te luister, maar ek dink hy gebruik die telefoon ook om klank te versterk, om sy gehoorprobleme 'n bietjie te help. Hy herken my, en ons gaan aan met die les, asof het gister was, wat ons onderbreek was. Dit was net so 'n goddelike oomblik. En ek kon vir hom die Onse Vader wys in eventjie, en vir hom leer hoe om die Here aan te roep, en aan te bid. En ek het net so warm gevoel in my hart gehad, toe hy sê, nou gaan ek bid vir my kinders, en my kinders se kinders, en hulle kinders, en ek besef net, hierdie is die patriarg van die Andreev gesin, wat nou die ware God gaan aanroep. Later besef ek, daai vrou wat in die kamer langs aan in die bed lê,
Dis sy vrou. Sy is siek. Die Here het gekeer dat sy hierdie keer weer ons in die rede val. Daar is onbereikte volke in Jakutië. En van hulle is besig om geweldig te groei in die evangelie. Een van hulle is die Jakut volk. 30 jaar terug het die kerk begin onder hierdie volk, en daar is nou soveel van hierdie klein Jakut kerkies, wat dat hulle al begin om sendelinge uit te stuur na ander dorpies toe. Hierdie tannie, Oksana Evgenievna, sy het in 1999 tot bekering gekom, en 'n jaar later roep die Here haar om te werk onder kinders. I don't know if you know about CEF, Child Evangelism Fellowship. She heard of the program, and she started teaching children. She started using the program. She started teaching young people to become part of the group, part of the team. And this has become an entire movement. In the last 20 years, throughout Yakutia, so many kids hearing the gospel for the very first time. Ons het ook geleentheid om kinders van die evangelie te vertel. Ons kinders het skool gegaan, hulle is op die oomblik op tuiskool, maar terwyl hulle skool gegaan het in Rusland, het ons eintlik 'n oop deur gehad in hierdie skool. Die kerk is nie veronderstel om in die skool in te kom nie. Pastore kan nie daar preek of 'n uitnodiging doen nie. Ons mag hulle nie eers uitnooi na ons gemeentedienste toe nie. Maar omdat ons ouers is, nie as 'n pastoor nie, maar ouers van die kinders, kan ons vir hulle kom vertel waaroor gaan Kersfees en waaroor gaan Paasfees. Omdat Rusland so 'n geestelike land is, presies ortodoks, almal dink hulle is Christene, kan ons vir hulle kom vertel van hierdie feesdae, en ons het so 5 of 6, 7 klasse op 'n slag, dan het ons 45 minute en ons vertel vir die evangelie met getuienisse van begin tot aan die einde. $2000 jaar terug het Jesus gesê, gaan dan heen na al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Dit was 2000 jaar terug wat die Here 'n begin gegee het, wat die Heilige Gees uitgekom het en die kerk is gebore. As julle onthou, toe die disippels 9:00 die oggend uitgegaan het in Jerusalem en begin preek het, toe het hulle begin preek in verskillende tale. Dit is verskillende tale, want die Here wou die nasies bereik. En daar was al soveel mense van verskillende volke, was hulle daar in Jerusalem, en elkeen in sy eie taal gehoor. Dit was die begin, dit was die wegspringpunt. Dit was die wegspringblokke, soos 'n atleet, wat die knal hoor, en dan spring hy weg. Was 'n interessante versie in Matteus 24:14, wat sê, en hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Dis die finish line. Dis die wenstreep. Dit is waar ons klaar maak. Ek weet ons is almal baie opgewonde om te kyk na die horlosie van die wêreld en te kyk na profeties, wat is besig om te gebeur, veral met ons oë op Israel, veral in hierdie tyd. Maar as ons kyk na die woord, dan die Here 'n baie definitiewe beginpunt en 'n baie definitiewe eindpunt. En dit gaan oor die nasies. Dit gaan oor die nasies. Al die nasies. En as ons nou 2000 jaar later vir onsself vra, waar trek ons? Die Here het die nasies op sy hart. Die Here sien na voor sy troon eendag in Openbaringe, sien ons dit, in die hemele, sien hy verteenwoordigers van elke nasie, taal, volk, sien hy voor sy troon, waar trek ons, hoe gaan dit? Kom ons kyk net na 'n kaart kortliks, wat vir ons so 'n idee gee van nasies in die wêreld. Elke kolletjie verteenwoordig 'n volkegroep, 'n etnos, 'n nasie. Ons praat nie nou van 'n land nie, maar ons praat van 'n taal en 'n kultuur, 'n volkegroep. Elke kolletjie, 17.000 kolletjies. 17.000 volke. Van hulle is 42% nog nie bereik nie. 7.400 volke is nie bereik nie. Dit is 'n volk wat minder as 2% die mense die Here ken. Minder as 2% ken die Here. Dit is al daardie rooi kolletjies, en ons kan sien waar hulle is. Ons kan sien hoekom ons
fokus op die 10-40 venster. Dit is van Wes-Afrika deur tot Oos-China. Baie van hulle in die moslimlande, die hindoelande en die communistische lande. Dan is daar oranje kolletjies, mens kan hulle eintlik sien nie, hulle is so half onder die rooi en so bietjie tussen onder die groen. Dit is die minst bereikte volkegroepe, ook minder as 2% wat die Here ken. Maar tot om by 10% wat sê, hulle dink hulle weet van die Here. En dan die geel kolletjies, baie van hulle in Europa, heel wat hier in Suid-Amerika en op die Weskus, 'n bietjie in Afrika, volke wat oppervlakkig bereik is. Dit is volke wat dink hulle ken die Here, Europese volke, hulle sê hulle ken die Here, meer as 50% van hulle sou sê hulle identifiseer met Christendom, maar minder as 2% van die mense na die volk het regtige verhouding met die Here. En dan die kolletjies waaroor ons meer opgewonde kan raak, liggroen en donkergroen, veral in Afrika. Kyk net, Afrika is besig om 'n Christenland te word, Christen kontinent te word. Indonesië, baie donker kolletjies, in Amerika en in Suid-Amerika, Sentraal-Amerika ook, liggroen is grootliks bereik, donkergroen, meer as 50% van die bevolking dien die Here met hulle harte. Hoekom is die taak nog so groot? Hoekom is daar nog soveel volke wat bereik moet word? Daar is verskeie redes. Een van die redes is dat 90% van Christenwerkers werk, dat ek net terugkom na die kaart toe, ekskuus. Meer as 90% van die Christenwerkers werk onder die liggroen en geel kolletjies. Nie onder die onbereikte volkegroepe nie. So dis 3 tot 10% van die mense wat onder die onbereikte volkegroepe, die 42% wat nog nie weet nie, werk. One of the other reasons are that those countries where the most people are yet unreached is also the countries that experience the most persecution. These are also the countries that have least availability of internet. And there are other reasons. One of them, less than 1% of all Christian finance goes to projects amongst the unreached people groups. Net om dit in perspektief te sit, as 'n rand gegee word vir Christen werk, kom minder as 1 sent by die onbereikte volkegroepe uit. Daar is ander uitdagings ook, dinge wat vir sendingwerkers baie moeilik maak. De statistieke sê dat 50% van sendingwerkers kom onbeplant terug van die veld af na 2,5 jaar. En in daardie dele waar die onbereikte volkegroepe is die statistieke baie erger. Probleme soos onvervulde verwagtings, konflik in die span, miskien onvolwassenheid van die werkers, die uitdaging en spanning van daaglikse lewens en onvoldoende fondse. Hoekom noem ek dit? Sodat ons kan bid, sodat ons kan weet waarvoor ons kan intree. Die Here het 'n baie eenvoudige oplossing vir die geweldige taak wat daar voor ons is. En die oplossing is dat die krag van sy gees gaan oor ons kom en ons getuies maak daar waar ons is. Of ons nou in Jerusalem is, en of ons in Judea is, en of ons in Samaria is, en of ons moet gaan na die uithoeke van die wêreld, dit maak nie saak nie. Die Here het 'n taak vir elkeen vir ons, 'n unieke taak volgens die gawes wat ons het. He knows where to use us. He knows where to send us. But the main thing is, He wants to use every single one of us. No one is supposed to be without the power of the Holy Spirit. No one is supposed to be without a witness. Is there any one of the children of God who has nothing to say of how He has been working in our lives, how He has been delivering us, how He has been looking after us and forgiving us our sins? Of course we have a witness. I have a beautiful story to tell. Recently I spent a couple of days in Berlin when I was attending a conference in Europe, and together with the hosts I lived with, I could attend the church Sunday. I had no expectation to understand one word. Everything was in German. But luckily for me, there was a guy who was very willing to translate every single word into the most pristine British accent. It was so fun. And he translated the whole entire sermon. I understood exactly what was going on. But this day was very special. After the sermon, they had a braai, a real South African type barbecue on the balcony of this little apartment they're using on the 5th floor. And then after that they had just a fellowship and festivities. They were witnessing after a month that they called the Go Month.
Actually, it started with a go day. Every last Saturday in the month of May, they would pronounce a go day, and then they would encourage every one of the church members to go out and to share the gospel at least with one person on that Saturday. Just share your faith in a simple way, just the way in which God interacts with you. Gather the strength and the courage to go and share. So there was a microphone going around, and Elizabeth, a young lady, German lady, she took the microphone and she started sharing. She said, well, I was very nervous, but I prayed and God gave me courage. I went to this German man, middle-aged, and I approached him. His name was Waldemir, and I shared my faith with him. And then the microphone goes on to another guy, and the guy takes the microphone and he says, well, my name is Waldemir. I am that guy that Elizabeth approached, and I'm so glad she did. She handled it very delicately and very nicely, but I had so many questions about God. And she came to me at the right moment, and now I'm here today. En toe het die pastoor, Werner Nachtegaal, gevra, maar wie van julle kon die uitdaging van 'n go month aanvaar, om elke dag van die maand van Mei julle geloof met iemand te deel? En daar was so 50 mense, 40-50 jong mense, hoofsaaklik, helfte van die gemeente het hulle hande opgelig. En gesê hulle het elke dag, het hulle geloof gedeel met iemand. So die Go movement is nou by 'n plek waar hulle praat van 'n Go decade. They've got a saying, everyone can reach someone and together we can reach the world. They are trusting the Lord to reach the world by 2033. This is just to say that in the Lord's power, everyone can do something. Die Here se krag kom oor ons. Dit is nie ons krag nie. Dit is hy wat die krag gee. En hy stuur ons daar waar ons is. Miskien gaan hy van sommige van ons na Judea toe stuur. Dit beteken, dis nie meer net hier in jou onmiddellike omgewing nie. Jy gaan miskien 'n bietjie moet ry. Miskien is daar 'n uitreik iewers. Miskien is daar 'n werker, gaan ondersteun hom, maar is nog jou eie taal, eie kultuur, voel gemaklik. Miskien Samaria. Dan gaan mens 'n bietjie moet grense oorsteek, waar jy miskien nie so gemaklik voel nie, 'n ander kultuur, 'n ander taal. And maybe some of us he will send far, or we will be supporting them in some way. Ek wil hierdie graag opsit. Ons praat gewoonlik van gaan, ons praat van gee, ons praat van bid. Ek wil 'n ding bysit, getuig. Getuig daar waar ons is. Ons is almal deel van die Here se koninkryk. Maar daar's 'n interessante ding wat ek graag wil noem. En miskien sou u dit gesien het as jy gekyk het na die tema wat ek vandag wil uitlig. Die Here is besig om baie interessante dinamikas te gebruik om die uithoeke van die wêreld te bring na ons voorstoep. He is bringing the uttermost parts of the world to our very front doorstep. Why? Because I believe the time is short. I believe He really wants to use every one of us optimally. And how is He doing that? Ons sien dit in Jakutië, dat is gevolg van werksgeleenthede, kom daar mense van die stande af, Kazakhstan, Oezbekistan, Tajikistan, Turkmenistan, hulle kom al die pad, duisende kilometers, in Jakutsk in 'n plek wat uiterste temperature het, en hulle kom daar besigheid doen, want hulle wil goeders kom verkoop, hulle kom werk daar, hulle kry 'n salaris daar wat beter is as in hulle eie plekke, maar wat doen die Here? Daar in die stande, Uzbekistan, Turkmenistan, is dit baie moeilik om evangelie te verkondig. These places are still prone to persecution. And it's very hard to stand up for the Lord there. If you accept the Lord, you will be persecuted by your own family members. But in Yakutsk, it's quite different. Just like the Chinese, reading her Bible in the marketplace, the Lord is opening opportunities to reach the unreached in areas where they feel safe. Maar dit gebeur hier in Suid-Afrika. Ons woon in Grootbroek op die oomblik. Ons is naby in George. Daar is in George 'n straat, Hibernia. En na die straat kan jy 35 verskillende nasionaliteite kry as jy net in die straat afstap. People from Malawi, Zimbabwe, Zambia, Tanzania, even Somalia, unreached people groups on our doorstep. Wie is die man wat in ons tuin werk?
Wie is die ou wat ons foon gaan heel maak as hy stikkend is na die winkeltjie in die winkelsentrum? Is dit nie 'n Pakistani nie? Die onbereikte volkegroepe bring die Here tot op ons voorstoep, sodat ons 'n getuie kan wees, dat die krag van die Gees oor ons kan kom en die koninkryk kan uitdra. Daar's verskillende dinge wat mens kan sê hieroor ding. Ek dink het byvoorbeeld aan gebed. Ek het 'n app op my foon, die Unreached of the Day. Jy kan hom aflaai by Google Marketplace. En elke dag kan hy inligting gee oor watter volkegroep is onbereik en voor gebid kan word vandag. Maar ek wil afsluit met 'n woord van motivering. Want die Here wil ons stuur, net soos wat hy sy disippels gestuur het. Wat gaan maak dat ons aan die brand is vir die Here? Wat gaan maak dat ons elke oomblik die Gees van die Here gaan vertrou om ons krag te gee, om 'n getuies te wees daar waar ons is? 'n Kort storie uit die Nuwe Testament uit. Daar was 'n vrou met 'n geweldige sondelas. En sy het so 'n begeerte om ook verlos te wees, om vergewe te wees, om met haar gewetenswroging klaar te maak. So she took ointment, and she followed where Jesus was. It was a very unfortunate situation. I don't think she chose for him to be in the house of a Pharisee, because she was a woman of the street. She had a bad reputation, and she knew how she will be accepted or looked upon when she walks into that house. But something drove her. Daar was 'n begeerte, 'n liefde wat haar gedring het om by Jesus se voete te gaan sit en met haar trane sy voete te was, met haar hare sy voete af te vee en met hierdie salf sy voete te begin salf en te soen. Ons weet wat die Fariseërs gedink het en ons weet hoe Jesus hulle geantwoord het. En hy het gepraat van vergifnis. En toe vra hy vir Simon, sê nou, wie van hulle, in die vergelykenis van hy vertel het hom die meeste lief gehad? En die Fariseërs, Simon antwoord, hy sê, ek verstel die een vir wie hy die meeste geskenk het. En hy het geantwoord, jy het reg geantwoord. En toe vertel hy vir hierdie vrou, of praat van haar, toe sê hy, haar sondes wat baie is vergewe, want sy het baie lief gehad, maar hy wie weinig vergewe is, het weinig lief. Want sien, Simon het nie vir Jesus omhels toe daar aangekom het, vir hom water gegee, dat hy sy voete kan was nie. Hy het nie sy voete gebalsem of gesalf nie. Maar die volgende dag, toe daardie vrou verlos en in vrede met haar maker op die strate uit is, kan u dink dat sy 'n getuienis gehad het? Kan u dink dat sy iets gehad het om te sê as die krag van die Gees oor haar kom en haar 'n getuie maak? Ek glo so. Ek dink soms oor Simon. Wat was sy getuienis? Wat kon hy gesê het? Want sien, dit gaan oor hoeveel van ons sondes vergewe is. Hoe waardeer ons wat Jesus Christus vir ons aan die kruis gedoen het? Hoe kosbaar is dit vir ons, die bloed wat gevloei het op daardie dag op Golgotha? En ons gaan nou die Here se offerhande herdenk. Ons gaan deel hê, ons gaan nagmaal deel hê. En ek wil net vra, miskien net voordat die mense wat dit gaan bedien, kan ek vir ons saam bid, dat ons begin dink aan hoe kosbaar die Here se verlossing vir ons is, en dit wat hy aan die kruis gedoen het. Hemelse Vader, ons staan voor 'n verlore wêreld. En ons het u getuienis in ons harte. Here, en ons wil weer bid dat die krag van die Gees oor ons sal kom en ons getuies maak om uit te gaan daar waar u ons plaas. Here, en dat ons 'n kosbare besef sal hê van wat dit u gekos het om ons vry te koop, om ons skoon te was, en dat ons 'n innige en 'n diepe liefde vir u sal hê. Soos daardie vrou wat die voete gewas het met haar trane.
Here, mag ons opnuut weer met 'n kosbaarheid vashou aan ons verlossing. En mag ons dit wil deel met elke een wat ons ontmoet. Here, en ek wil vra dat U nou ook die brood sal seën wanneer dit uitgedeel word. Dat ons die liggaam sal sien wat aan die kruis gehang het, wat vir ons gebroken is. Wat U vrywilliglik opgeoffer het vir ons verlossing. Here, en ek wil ook vra dat U die vrug van die wingerdrank, die sap sal seën, en dat ons met die gebruik daaraan U bloed wat vir ons gestort is, in herinnering sal roep, en dat ons weer met gebroke harte, met nederige harte voor U, die verlossing sal aanneem, dat die bloed ons siele sal skoon was, en dat ons die kosbaarheid daarvan in ons harte sal bewaar. Here, ons vra dit in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees.